Vrydagaand op Pasella is dit Paul teen Wicus. Ja. Nee, so. Dan spring Dieter in vanuit die Ooskaap. Ek hoop hierdie rode hy gaan vandag hakhak wees. In Paternoster dek ons 'n tafel propvol traditionele disse met 'n twist. Melinda jaag akteur At Botha se hoenders op hok en Paul wil uitvind waar vate en vate wyn begrawe lê. Ek gaan meer spesifiek moet wees, ons gaan brand in hierdie son vandag. Dis Pasella, Vrydag aan 6:00, SABC 2.